Ben het hier vanaand met julle deel. Ek het vir Luke bietjie samples bygemaak vir kontrakteurs wat hy gaan sien volgende week. Hierdie is sponsies waarmee ons die sponsie toets doen. Dan het ek vir hom Rhinoluxe shield samples gemaak. Rhinoluxe fiber samples gemaak. Dis ons verf vir jou parapet walls en vensterbanke, heavy duty waterproofing. En dan ons driveway verf is ook hierso. Dis verf wat jy op driveways doen, tennisbane, walkways en so aan. Daar is ons ook samples en dan klomp TDS dokumente van die produkte, pryslys van al ons produkte. Ons het die hele reeks in die Rhinoluxe brand. As jy kontrakteur is en stel belang om samples te kry hier in die Kaap, my kontakbesonderhede is in my baie.